'n Familie van die Weskus eis dat die ondersoek na hul seentjie se dood heropen word. Leo Williams is sowat 2 jaar gelede dood nadat rubberkoeël hom tydens 'n diensleweringsbetoging getref het. Die onafhanklike polisie-ondersoekdirektoraat se ondersoek na sy dood is voltooi en Opod sê hulle kan nie enige verdagtes identifiseer nie. Die gemeenskap wil hê dat die minister van polisie hulle op Menseregtedag moet besoek om 'n griefskrif te ontvang. 'n Rubberkoeël het die 9-jarige Leo Williams getref terwyl hy in 'n sinkhuis sit en TV kyk het. Verlede Augustus het Leo se pleegma, Cathy Thomas, aan Enies gesê sy sal nie rus totdat die skuldiges aan die pen ry nie. Thomas is egter 'n paar dae later dood voordat die Opod ondersoek voltooi is. Opod se ondersoek is nou afgehandel en die familie is weer eens verpletter. Ons is tevrede met dit. Ons voel baie seer gemaak. Want hoe dit gebeur het, hulle sê dat die saak is toegemaak. Op die einde van die dag het niemand nou boet vir die daad wat gepleeg is. Het is baie seer om aan mekaar te luister, daar gaat niks van het kom nie. So, sy kan maar nou net skiet en sy kon niks oor nie. So, ek kan ook maar nou net een gun vat en vir jou skiet en ek sal niks oorkom nie. Die klein gemeenskap is ontstoke en wil hê die saak moet heropen word. Dit wil vir my voorkom asof hier 'n tydbom is wat besig om te bars. Indien die minister nie gaan kom om die memorandum in ontvangs te neem nie, sal hulle nie terugstaan nie. Want genoeg is genoeg. Ons gaan nie toelaat dat 'n onskuldige seun vermoor is en niks het van die saak gebeur nie. Die Menseregtekommissie sê hulle sal nie die saak los nie. Deel van dit is om terug te gaan na Opod toe en vir Opod te sê, is dit al wat julle kan gedoen het? Is dit nie moontlik om die saak weer te heropen met gesels met getuienisse wat daar in die gemeenskap is? Het hulle deeglik met almal gesels? Dit wat ons wil hoor. Manie Kmotlak, Enies, Laingville.